Ons is nog bezig met de reeks. En die reeks is, this is the air I breathe. En hoekom ek het nou so sê, ons gaan nog die liedjie sing. This is the air I breathe. Daar is een rede hoekom jy vanoggend hier asemhaal. En ons het laatste week het ons gekyk, dat ons allemaal is geskapen met een doel. Maak nie saak wat jy in hierdie lewe probeer vermag of doen nie, ons allemaal is geskapen om God te aanbid. Nou ons gaan begin en ons gaan een paar weke, ons is bezig met veranderings en julle hoor, ons gaan veranderings hê in die gemeente, met die saal, en ons gaan, daar is sekere projekte wat ons gaan aanpak, en daar gaan, ek ervaar in my gees dat God vir hierdie gemeente sê, hierdie jaar is die jaar van verandering, hierdie jaar is die jaar wat hy gaan kom en ons gaan omvou met sy arms en ons vashou, en daar iets in ons levens gaan gebeur saam met hom, en dit is ook om ons vir 'n paar weke gaan kyk na verandering, een leven vir en met verandering. En ek wil begin vanoggend met 'n story, en ek wil heel eerstens by jou hoor, wie van julle gaan vanmiddag een bykie gaan slaap? Wie is eerlijk genoeg om te sê, jy gaan een middag slaap hiervan? Nou, ek hoef nou nie voor te bui nie, want ons kyk video, so definitief. Nou, daar was 'n pa wat ook een sondag na kerk gaan een middag slaapie gaan vang het. En hy het net gaan le, en hy het so van julle hier klein kinderkies, en sy sienkie is net woelig. Hy wil net nie tot bedaring kom nie. Dan is hy hier kant toe, en dan is hy daar kant toe, en daar is geen rus vir hierdie pa se siel nie. En toe hy nou so weer opstaan om sy sienkie te wil bedaar, sien hy die sonnagkoerant so oop lê. En op die twee bladsye is daar 'n kaart. En hy vat hierdie bladsye, hierdie dubbele bladsye met die kaart, die wêreldkaart op. En hy skeer dit in stukkies op. En hy roep sy sienkie, hy sê vir hom, luister Poetie, vat hierdie stukkies, en dan bou jy die wêreld weer aan mekaar. En hy dink toe maar, dit gaan hom nou nogal sy rukkie besig hou. Want ek bedoel, hy sê hier so, 4, 5, wat weet hy van, wat die lande het, waar kom wat? En hy gaan lê, en net soos wat hy lê, en hy was nog so lekker homself gemakkelijk maak, na 2 minute kom sy laaie en hy sê, pa, ek het klaar gemaak. Hy is verbuisterd en hy is half die mekaar, want Jesus, het ons een geniaal vandag in ons familie, een geniale kind wat uiteindelik so slim is, dat hy, wat weet hy, waar is Irak? Wat weet hy, waar is Australië of New Zealand of Pakistan of Mauritius? En hy sê vir hom, maar Poetie, hoe het jy dit gekry? Hy sê, nee, was baie makkelijk, pa. Want op die achterkant was sy gezicht, en ek het net die gezicht by mekaar gesit. Is ons nie allemaal maar ook in so'n proces, wanneer ons heel raak, of genesing kry in ons leven, wanneer ons weer by mekaar kom, ons hele wêreld ook maar by mekaar kom nie. Maar weet julle wat, een van die moeilikste goed, waarmee ons sukkel, om met mekaar te deel, is om te praat, oor ons swakhede, oor ons tekortkoming in hierdie lewe, te praat oor ons stikkenheid, waarmee ons te doen het elke dag, in ons levens. Ons is goed om te kan praat oor die politiek, die ekonomie, die sport. Maar wanneer het kom by God waarmee ek sukkel, soos ons sondes, ons misdade, ons verkeerdheid, dit waarmee wat ons so struikel mee. Wil ons net nie met mekaar deel nie. Miskien is dit omdat ons in hierdie samelewing groot maak, hierdie kultuur van
dat ons nie moet focus op ons swakhede en nie goed nie, ons praat net nie daaroor nie, of dalk, word ons ook so groot gemaakt, dat ons nie werkelijk waar openlik en eerlijk moet wees, met wat ons tekort kom. Want ons as mense, is ons maar geneig om eerder te focus, op dit wat ons goed doen, dit wat ons recht doen, nee, of is het misschien omdat ons nie regtig in contact is, met die uitdagings, in ons levens nie. Misschien denk jy dalk hier, soos wat jy vanoggend hier sit, dat jy nie werkelijk waar hulp nodig het nie. Misschien denk jy, dat waarmee jy leef, dit waarmee jy regtig een struikel het, dat jy hier so vanoggend sit in ontkenning, te sê, nee, dit is nie ek hier. Nee, ek het nie probleme nie. Ek het foute nie. En sê jy jou langs my waarvan jy nou praat volgend. Maar as ons praat van swakhede, wat is swakhede as ons daarna gaan kyk? Wat is dit as ons dit in die regte context moet praat? Wat het werkelijk waar in ons leven sê, wat dit die effect in my het? En wanneer ons gaan kyk na swakhede, wil ek vanmorgen met jou praat as die mens in sy geheel, siel, gees en lichaam. Want jy sien, ons allemaal het swakhede, ons allemaal het misdade, ons allemaal het hierdie goed waarmee ons elke dag mee struggle in ons hele levens bestaan, wat ons net nie kan oorkom nie. Was jy al op een plek waar jy iets wil verander het. Kom ons praat oor iets simpel. Miskien iets soos een slaappatroon. Of, ek sal maar nie sê, een oefenprogram, soos ek hou van myself, dis ook om ek met branders rij en dan laat ek jy ander gemeentelede in moeilikheid kom. Ek hou van oefen, ek actief wees. En dit is een leefstijl wat ek in my leven van het, want as jy my foto sien wat ek saam met my vrou geneem het, toe sy swanger was, lyk het of ek swanger was. En ek het toe besef het dat ek moet verander. En ek begin in hierdie leven. Maar miskien is dit so iets voudig. Maar of dalk sit jy met dalk meer een persoonlike ding, iets nader in jou wat in jou karakter is, in jou emosie is, soos woede of kwaadheid. Dalk sit jy met jy kwaadheid in jou leven, en wanneer hy taxi vir jou inry, dan raak jy 'n bietjie kwaad. Maar dan probeer jy dit verander, en dan sê weer self kom kry, dan sê jy maar net weer in hierdie siklus van die patroon waarin jy jouself bevind. Want jy sien, ons wil en ons wilskracht is net nie genoeg om die verandering in ons levens mee te bring nie. En ek dink, ek wil iets met jou deel, oor, dit het baie goed illustreer met Nathaniel, jy weet, hallo, Nathaniel. Hy het die beste resep vir die eet. Hy sê, jy begin in die oggend met een roomie kruim. Ach nee, hy sê, jy begin in die oggend met een wortel en komkommersap en dan by 10 uur dan beloon jy jouself met een roomery cream, swart koffie, sonnesuiker. En dan 2 uur dan vat jy die rest van die pakkie van die roomery creams en jy eet dit op, want morgen probeer jy weer. Maar is dit nie baie van ons, maar eindelijk sit nie. Ek wil so graag, maar ek kan dit net nie recht kry nie. En dan kom Paulus in hierdie gedeelte van Romeine, Paulus wat baie van ons so'n geestelike reus is. En dan kom sê hy sê, en jy kan dit al gaan lees in Romeine 7 vers 4, en hy sê, goed wat ek graag wil doen, dit wat ek my oprug, dit wat ek so goed wil doen, dit wat reg is, dit kan ek nie doen nie. Maar dit wat ek haat, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Sal jy saam met my stem, vanmorgen,
dat ons allemaal sukkel met gapings in ons levens. Wat je ziet, gapings in ons levens is hierdie ding van, hierdie ding wat ik zo graag wil doen. Kom eens praat van waardes. Ik wil hier graag hierdie waardes, hierdie normes in mijn leven uitoefen. Maar dan aan die andere kant, hierdie gedrag van mij wil het net niet doen nie. Is hier een gaping in ons levens. En hierdie gaping veroorsaak baie keer dat ons nie kan uitkom by die goed wat reg en wonderlik is in my nie. En dit veroorsaak natuurlijk groot ongelukkigheid in die mens. Dit maak dat ek nie in my lewe geluk kan kry nie. Want as jy, wat die probleem is, want as jy integriteit en dit wat jy in jou geneigtheid in die lewe nie ooreenstem met dit wat hier binnen in jou is, ingesetel is, ingeburke is nie, bring het ongeluk. En hoe baie van ons sit met ontevredenheid in ons levens? Want ons allemaal eindelijk sit met gapings in ons levens. Maar baie van ons sit ook hier so en ontken dit en sê nee, ek het nie sulke goed nie, of rationaliseer dit en dink daaroor, of maak het asof niks is, ach, het is nie so erg nie. Het is maar iets klein. Maar die vraag is vanmorgen, is jy bewus vir die uitdagings in jou leven? Maar jy wil so graag, maar jy kan nie. Jy het hierdie hoop, jy het hierdie vermoë, jy wil so graag een beter mens wees, jy wil so graag iets doen, jy wil so graag iets beteken. Maar is hier goed wat jy vashou? En ek wil net so by paar gapings vermoë stilstaan. Wat ek dink, die grootste gapings in ons levens, wat die grootste invloed in baie van ons levens, in die gemeenskap, in die kerk en oorals het. En ons as mense is soos 'n kompas. Ons denke is soos 'n kompas wat wys na watter rigting ons levens gaan. Wat ons baie keer so besig is om die goeie goed te wil dink, die goeie goed te wil doen, en as ons onself kom kry, dan dink ons aan 'n ander ding. Wat is daai ding waaraan jy gedurig jouself aan dink? Wat jy sien, soos die kompas gekapitaliseer is, so wys ons lewens altyd, soos wat hy gekapitaliseer is om noord te wys, so wys ons lewens na die rigting toe, waarna ons onself vervul, en onself bevind. En nou kom Petrus, en hy sê in 2 Petrus 2 vers 14, sê hy, baie mense loop rond met oë van oorspel, en harte is geoefen in hebzig. En die eerste ding wat ek wil praat is, hoeveel van ons as mense het hierdie probleem van welis? Baie mense loop en val in die manse en het raak so een verslawing in mensese levens, wat die media bombardeer ons met hierdie soort van goed, en het bring oor ons levens, en baie mans loop asof die wêreld 'n slaapkamer is, en dan is uittrek met hulle oor, met alle respek gesê, teenoor julle. Maar dan sê hy oor hebzig, en ek dink, dis een ding waarom soveel van ons mee sukkel, en dit is om na goed te kyk wat jy so graag wil hê, dat jy dit nie kan kry nie. Soos daai die Ferrari, wat jy gesien het, jy wil so graag hê, want Jesus, jy moet een Ferrari hê, of daai mooi rok, wat daar sê wat is nou die name, ek wist is nou nie meer 'n goeie naam, wat is nou die name van 'n goeie rok, Mr. wat, of
hy sê Kerman of wat, so iets, ne? Maar jy wil so graag hy mooi rok hê. Jy weet of jy so, daar so, waar ek woon in die singel, by die singel bewoners, en ek sit daar so, en een van die singel bewoners kom met die prachtige kou, en ek wil dit so graag. Ek kan dit nie bekostig nie, maar ek moet dit besit. Wat ek wil dit hê. En so is ons so in hierdie probleem van, ons moet besit, ons moet wil hê. Want sodra ons besit en sodra ons wil hê, dat dink het, dit gaan ons lewens verbeter, en ons dink het, gaan ons my gelukkig maak in die lewe, en uiteindelik word ons maar net slawe van al hierdie besittings in ons lewens. Wat ons wil, as ons kyk in die koerante, en ons lees die advertenties, en ons akkuleer ons gedagtes om goedere te wil hê. En ons besef nie met die probleem waarmee ons sit met verslawing. Verslawing hoef nie altyd sleg te wees nie, hoe mooi. Verslawing kan iets goed wees, soos oefeninge, of werk, maar dit bly nog steeds verslaaf. As jy heeltyd teruggaan na iets toe wat jy dink jou gelukkig maak, al is dit nie goed vir jou nie, al is dit iets wat jou vashou, is jy verslaaf daaraan. Ek dink een van die grootste verslawings van hierdie tyd waarin ons leef, is misbruik. Dat ek in hierdie lewe van my, wat ek so leeg en dood is, goed sal misbruik, hierdie goed sal gebruik, om te dink dat dit vir my lewe sal gee. En eindelijk, vernietig het net, alles waarin ek behoort, vat en beleef. Want jy sien, hoe baie van ons sal goed misbruik, al kost dit my huwelik. Hoe baie keer sal ons goed misbruik, al kost dit my gezondheid. Hoe baie keer sal ons goed misbruik, al kost dit my familie? Hoe baie keer sal ons goed misbruik, al kost dit my verhouding met God? Net om te dink dat ek sal lewe daai kry, maar het is 'n valse lewe. En uiteindelik verskaal ons hele lewe deur hierdie proses, wat ons elke dag onsself mee probeer vul. En verslawing vergroot nie ons bewussyn nie, maar verklein wel ons bewussyn. Met ander woorde, dit maak jou tastbare wêreld. Dit maak jou waarin jy moet kan betrokke wees, al hoe kleiner. En jy raak alleen. Maar as gevolg van al hierdie goed, bring dit 'n verskriklike ding in ons lewens. En dit is waarmee soveel mense in die kerk, maar ook in hierdie samelewing sit, as gevolg van al hierdie goed in ons lewens, en dit is frustrasie en woede. Ek vertel vanoggend vir David, toe ek die tuile gaan haal, hoe ek gister ontlees, van een ou wat uit sy kar uitgeklim het, dit gaan in die burke wees maandag hoor, en daar in Kaapstad, in Oranjestraat, uit sy kar uitklim, woede uit, sy kan uittrek en een ou doodskiet van 22 jaar. En dan vraag ons onself, waar kom hierdie woede vandaan? Waar kom hierdie frustrasie vandaan? Want jy sien ons leef in 'n stikkende samelewing, en weet julle waar dit begin? Het begin in die tuin van Eden, waar die duiwel, die slang, vir Adam kom, en hy sê vir hom, hoe, weet julle wat? Jy kan soos God word, jy kan eintlik beter as hy word, jy kan vir jouself besluit wat goed en sleg is. Jy het die God nodig nie, en nou as gevolg van ons as mense wat in hierdie stikkende wêreld onsself bevind, en in hierdie samelewing, het ons nie die vermoë om die regte besluit te kan neem tussen reg en verkeerd, want ek is maar ook ingetrek in hierdie hele gemors. Maar in hierdie gemors wil ons, en ons wil dink ons kan God
uitskuif uit ons levens uit, en soos wat ons God uitskuif, raak die gapings in ons levens net groter, maar die enigste een, wat die gaping in ons levens kan vervul, is Jesus Christus. Maar ons skuif om een kant toe, maar sê vir hom, ons het jou nie nodig hee, want ek dink ek is mos al right om te kan besluit tussen reg en verkeerd. Jy moet nie vir my vertel vir kerk en kerk toe gaan en Bybel lees en bid en al hierdie goed nie, en ek kan myself besluit, ek is mens in eie reg. Jy het nie nodig om vir my te vertel oor hoe ek my leven moet lei nie. Want jy sien, ek glo nie eens meer in die Bybel nie, want die mense sê die Bybel is een fabel. Nou wil jy vir my kom vertel. En so skuif ons God net al hoe verder, en ons gapings in ons levens raak net al hoe groter in ons levens, en ons val deur in die gapings in ons levens, en ons kan nie verstaan, hoe kan my lewe en my wêreld, so wat ek in die begin gesê het, uit mekaar uitval nie. Maar nou kom God volgend, en hy begin met die reeks om vir jou te sê, ek nooi jou om te verander. En die een ding van verandering, om iets te laat verander in jou lewe, is om te herken, om op 'n plek te kom, om die gapings in jou lewe, die misdade, die tekortkominge, die swakhede in jou lewe te herken, sodat God het kan verander. Maar jy kan nie iemand help, wat nie iets kan herken nie. Die AA het 'n program, en hulle sê, jy kan nie iemand help, as hy nie self in herkenning kan kom, en sê, ek het 'n probleem van alkohol mee. Ons kan jou nie help, as jy kom en sê, wee, ek het nie God nodig nie. Ons kan jou nie help, as jy sê, ek kan op my eie reg kom nie. En ons kan jou nie help, as jy sê, jy het die kerk nodig nie. Maar God nooi jou vermoe, vir verandering. Maar miskien dink jy, wel, wee Leon, ek dink jy, ek het nodig van verandering nie. Kan ons gou-gou toetsie doen? En ek wil jou vir jou gevaar, om vir jouself punte te gee met die vraag, jy hoef nou nie jou hand op te steek en goed, laat jy nou in die moeilikheid kom, hoor. Maar ek gaan vir jou paar vraag, en dit gaan bepaal of jy hulp nodig het of nie. Die eerste ding is, as jy iets aanpak, het jy ander mense se hulp nodig. Sê jy vir hulle, nee, ek het nie jou hulp nodig nie. As jy een van die mense is, dan sit jy vir jou een daar langs in. Ok. Is jy daar een van die mense, wat as jy in jou levens omloop, en bestaan, dat ek nooit jammer sê nie, dan sit jy vir my asjeblief vir een daar langs in. Nooit te sê, ek herken ek is verkeerd nie, dat is een vir jou. Dat is jy een van die mense, wat moeilik toelaat dat mense iets in jou lewe inbring, dan gee jy vir jouself 'n een of 'n nul. Nou as jy nou met die punte wat ek nou vir jou genoem het, 'n volpunt het, dan is jy in die moeilikheid. Maar as jy een van die mense sê wat 0 punt het, dan is jy ook in die moeilikheid, want dan hou jy jouself heilig. Maar jy sien, ons sit allemaal in hierdie atmosfeer, waarin ons in onsself groot gemaak het in die kerk, om te sê, vir verandering moet God in my lewe kom, en ek wil praat nou soos wat die Pinkster mense praat, en hulle sê, God moet kom en hy moet jou kom zap. So ons sit en wacht dat God moet zap, en ons het al gehoor hoe so God mense zap. Hy zap ons. Jy weet dat ek ons eers sê, God moet in my lewe so kom in die sin doen, so dat daar verandering kan kom. En is wonderlik, dat as God in mense se lewens werklik waarin kom, en hulle lewensverandering, maar ek wil vir jou vandag sê, as dit so gebeur, daar jy, 'n groot verantwoordelikheid wat daar meeste op pad gaan. Want soveel mense, waar God 'n ontmoeting mee het, vertel hierdie ontmoeting, en een paar dae daarna, wat gebeur met die ontmoeting? Maar wat van, ons kom op 'n plek, waar ons saam met God kan
kan in verhoudings loop van verandering. Zodat ik samen met hom in die proces van loop en verhouding op die journey kom, waar hy ons op een pad vat, waar hy vir ons uitwijs om te veranderen, om te vernieuwen. En ik wil afsluiten met een story. Sê hulle, daar was een Romeinse teacher geweest. En hy het een disipel gehad, en hy ookie kom toe na sy leermeester toe, en hy sê vir hom, ek sal enig iets doen, om een disipel van jou te wees. En hy kyk hom so, en hy vat hom na een bak water toe, en hy vat sy kop, en hy druk op in die water, en hou daar, nou, ons sal nie so doopie hoor, maar hou daar, en hy ookie slak sy asem, en hy begin later met sy vuiste te slaan, en net so voordat hy nou regtig desperaat is, los hy sy kop, en hy sê vir hom, weet jy, soos wat jy nou gesoek het, en gedors het, en gehonger het, na asem, so moet jy honger, en dors, na verandering, voordat jy my disipel kan wees. God nooi vir jou, dat jy so honger, en na dors sal lê, dat hy jou leven sal verander.